Ja goed, kom eens kijken. Nou, wat gebeurt met fiscale beleid in die goederenmarkt in vergelijking met wat met fiscale beleid gebeurt in die ESL en model? Wat ons gaan doen is, ons gaan die impact van een expansionistische fiscale beleid vergelijken die twee modellen. Dan kijken ons wat is die overeenkomsten en wat is die verschillen. Nou, expansionistische fiscale beleid is of een stijging in overheidsbesteding en of een daling in belasting. Ons gaan die voorbeeld van een toename in overheidsbesteding gebruiken. Nou, kom ons veronderstel juist dat overheidsbesteding toeneem. So, met andere, daar word meer besteed, die overheid koop meer goeder en dienste aan, die totale vraag aan die economie stijg, en die goederenmarkt verskuif die vraag krommer opwaarts, en die verandering hier is gelijk aan die verandering in die overheidsbesteding. Dan gebeur dit dat die totale vraag stijg, en so ook die vlak van productie. Onthou in die model, in beide modellen, bepaal die vraag na goedere die vlak van productie. En hier vindt een vermenigvuldigersproces plaats. En as ons na die diagram kyk, kan ons sien die verandering in inkome is die vermenigvuldiger maal die verandering in overheidsbesteding. So dit is wat in die goederemarktmodel gebeur. Ons kyk wat gebeur in die ESL model. Die stappe is dieselfde, daar is 'n toename in overheidsbesteding, daar is 'n verhoging in die vraag na goedere, en daar is 'n verhoging in die vlak van produksie. In hierdie model verskuif die IS kromme na regs, en daar sien ons die toename in inkome. Maar, wat in die model dan gebeur, omdat ons die finansiële mark het, sien ons dat in die finansiële mark lei die stijging in produksie tot 'n toename in die vraag na goedere en 'n toename in die rentekoers. En hier is dan die toename in die rentekoers. Nou wat nou gebeur is, soos ons weet, as die rentekoers stijg, dan daal, rentekoers stijg, dan daal investeringsbesteding. Maar ons weet ook, wanneer inkome stijg, dan stijg investeringsbesteding. So ons is soort van onseker, wat is die finale effect op investeringsbesteding. So as ons kyk na die twee modelle, in terme van die vraag na goedere, want daar die vraag na goedere bepaal die vlak van produksie, sien ons in die geval is verbruiksbesteding hoër. Verbruiksbesteding is hoër want inkome is hoër. Plus investering. Nou, investering in die model is autonoom, so hy bly dieselfde. Dit word deur eksogene faktore bepaal. Plus overheidsbesteding wat hoër is. Dit is, ons het 'n aanname hier gemaak. Ons begin het om te sê daar is 'n stijging in overheidsbesteding. In terme van die ESL model sien ons dat ons het 'n hoër verbruiksbesteding, daar is 'n toename in inkome, so verbruik neem toe. Plus, daar is 'n verandering in investering, maar ons is nie heeltemal seker wat is die finale effect nie, en ons het dat daar is 'n toename in overheidsbesteding. So in beide gevalle is daar 'n toename in die vlak van produksie, maar in die geval styg die rentekoers, en is daar ook 'n verandering in investering.